Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Onsekerheid is deel van ons lewe. Ons weet nie altyd wat môre gaan bring nie, of dit ons werk, gesondheid of verhoudings is. Dit is maklik om angstig en oorweldig te voel wanneer dinge buite ons beheer is. Maar God nooi ons uit om nie op ons eie insigte staat te maak nie, maar hom volkome te vertrou. Dink aan Petrus wat op die water geloop het. Hy het 'n bonatuurlike wonderwerk ervaar toe Jesus hom geroep het. Maar toe sy fokus van Jesus afgeskuif het na die wind en golwe, het vrees hom oorval en hy het begin sink. Hierdie verhaal leer ons iets belangriks. Wanneer ons op ons omstandighede fokus, voel ons onseker en wankelrig. Maar wanneer ons op Jesus fokus, is ons geanker in sy krag en leiding. Baie van ons probeer ons eie oplossings vind wanneer ons met probleme gekonfronteer word. Ons vra vir antwoorde, ons soek sekerheid en ons raak bekommerd as dinge nie vinnig opgelos word nie. Maar God se belofte in Spreuke 3 vers 6 is duidelik. Wanneer ons hom in al ons weë ken, dit wil sê, wanneer ons hom eer en sy wil soek, sal hy ons paaie reguit maak. Dit beteken nie dat daar geen struikelblokke sal wees nie, maar dat hy ons in die regte rigting sal lei. Dalk is u vandag in 'n situasie waar u onseker is oor die toekoms. Miskien wag u vir 'n deurbraak, 'n antwoord op 'n gebed of 'n deur wat oopgaan. Mag ek u aanmoedig om u bekommernisse in God se hande te plaas. Hy ken die planne wat hy vir u het en hy sal u nooit verlaat nie. Here, ek gee my onsekerhede en vrese aan U oor. Help my om my oë op U te hou en nie op die storms rondom my nie. Lei my paaie en versterk my geloof. Amen.